Maar die rest van die route is soos elke dag op die busroute ry. Baie dankie. Hallo julle, eerste meisies hokkiespan, as julle asseblief eerste pouse ons daar in die inname kan kry. Super, dankie. Goeiemôre Afrika. Almal wat spraakmodde en speechskills hierdie jaar gedoen het, kan julle asseblief vir my en Jamie by die swembad paviljoen eerste pouse kry. Baie dankie.